Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordenkings hier uit 'n baie nat weenenheid. Ja, ek was gisteraan by in Escort gewees vir die week van gebed en joh, toe ek gisteraan by die huis kom, toe is hierdie grondpad wat ek van die teerpad moet afdraai, toe lyk dit soos 'n rivier. So as iemand in wening kan vir my sê wat het gebeur terwyl ek weg was, het hoeveel reën het geval? Laat weet my asseblief, dit was rarig, dit is die meeste water wat ek nog op my grondpad gesien het. Vriende, ons gaan voort met Esegiël en ons is by hoofstuk 13 vanaf vers 17 vanoggend. En kom ons luister dit. En jy mense kind, rig jou tot die dogters van jou volk wat uit hulle eie harte profeteer. Profeteer teen hulle en sê, so sê my Heer die Here. Elende wag vir hulle wat towerbande maak vir almal se polse en hoofbedekkings maak vir koppe van alle grootte om so lewen op lewensjag te maak. Sal julle op die lewens van my volk jag maak, maar julle eie lewens behou? Julle het my heiligheid aangetast by my volk vir 'n paar handevol gas en 'n paar stukkies brood, die lewens te vernietig van mense wat nie moes sterf nie en lewens te behou van mense wat nie moes bly leef nie, toe jylle vir my volk wat na leens luister, gelieg het. Daarom, so sê my Heer die Here, kyk, ek is teen jylle towerbande, waarmee jylle daar in Jerusalem op lewensjag maak, asof hulle voels is. Ek sal dit van jylle voorarms afskeer, ek sal die lewens wat jylle vang, asof hulle voels is, vrylaat. Ek sal julle hoofbedekkings afskeer en my volk red uit julle hand. Hulle sal nie meer as 'n vangs in julle hand wees nie. Julle sal besef dat ek die Here is. Omdat julle deur leens die harte van regverdiges laat ineenkrimp, terwyl ek hulle nie pyn wil aandoen nie. En omdat julle die hande van goddelose sterk, sodat hulle nie bekeer van hulle bose optrede en gevolglik bly leef nie. Daarom valse visioene sal jylle nie sien nie, en voorspellings sal jylle nie meer maak nie. Ek sal my volk uit jylle hand red. Jylle sal besef dat ek die Here is. Jo. Vriende, ja, hier gaan het oor vrouwens wat visioene gesien het en allerhande towergoed gebruik het. Hierdie hoofbedeksels wat hulle gemaak het, was om bose en bose geeste en slegte goed af te weer. En die Here het 'n verskriklike probleem daarmee. Want die punt is dat hy baie duidelik daaroor is dat ons net op hom mag vertrou. Vriende, wanneer ek en jy iets soos die Heidelbergse katekismus gaan lees en die moedertoeslag gaan lees, dis 'n pragtige dokument. Maar dan word daar oor afgodery gesê, dis enigiets anders waarop ons vertrou. Dis enige bygeloof. Ja, hierdie goed is teen God. So laat ons nou al dit baie regheid vir mekaar sê. Dis skokkend. Dis skokkend om te weet dat daar gelowiges is wat wil gaan hulp soek en gaan raad soek by Sangomas. Vriende, jy kan ons nie, jy kan ons nie die Satan gaan raadpleeg nie. Het is skokkend om te dink dat daar gelowiges is wat goed by in hulle huise hang soos dream catchers. Die bedoeling is dat dit moet die bose geeste en die bose slegte drome weghou. Dis waar dit vandaan kom, uit die Indiaanse godsdienstheid. Ek en jy as kinders van God kan nie hierdie goeders in ons huis inbring nie. Daarom wil ek en jy mooi gaan dink. Vertrou ons net op die Here. En ons dien geen afgode nie. Amen. Here Almagtige God, dankie ook dat ons die woord mag hê. En ja, Here, ons wil bid dat jy vir ons sal wys. Wat is daar ook in ons huise of in ons gedrag wat teen u is?
Wys dit vir ons deur die Heilige Gees. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi dag hê. Onthou ook vanaand ons week van gebed. 6:00 daarso in Escort. Baie, baie spesiale geleentheid. As enige een van die dit kan bywoon, baie, baie kosbaar. Mooi dag vir jy. Tot ziens.